Gesels net nuus episode 29. Maggie, dis lekker warm, né? Ja, jene, wat gaan met ons weer Dit gaan aan? 'n lekker naweek wees. En hulle waarsku sneeu. Okay, obviously seker nie by ons nie, maar Ek sien daar's iets so sewe waarskuwings wat al uitgereik is. Iets verskrikliks. Sien julle uit na die sneeu? Dis sal 'n baie nice geskenk vir my wees. Dit sal baie. Maggie, jy verjaar môre. Julle, gaan ons vir haar sing. 1 2 Regtig? Ons geluk. Okay. Julle kan môre vir haar bel en vir haar sing. Nee, moenie my bel nie. Maggie, baie geluk met jou verjaarsdag vanmôre. Dankie, Rian. En ek dink almal voel soos ons. Baie dankie vir al die dinge wat jy doen vir die mense en jou hele 50 geskenke vir ander mense plan. Dit was 'n Dit groot sukses. Amazing. Ja. En dit hou nie op nie, né? Ja, Dis kom maar ek nog steeds. Het jy my video gaan luister gister? Ek het die hele ding gekyk actually. Gaan nou aan vir Kersfees. Ek het nou besluit. Ja. Daar's mense wat nog wil gee en daar's mense wat gesê het ek het nooit by jou uitgekom in jou pakkie lê dit. Dankie vir julle. Dis eerstens wat ek wil sê. En toe besluit ek net, weet jy wat, doen hierdie ding deur vir Kersfees. Dis hy. Ek wil sê rondom af die einde van die jaar. So dit wat ek ontvang, gaan ek Kersgeskenke gee. En ek weet nie, stem Jy weet, ek praat, ek moet daar's mense luister. daar buite wat regtig sukkel. Dis moeilik, weet, ek het gister weer 'n prentjie gesien van iemand wat 'n ding opgesit het wat gesê het, weet, hulle moes nou weer gaan hongerslaap en dis Sê lekker, nee. Hulle het niks. Sê En lekker, dit maak 'n mens hartseer, maar ongelukkig is daar ook mense wat dit Misbruik. misbruik. So ons moet maar versigtig wees en Ja, weet, iemand soos jy gaan kyk mooi uit. Ek kyk regtig eers so my ma se dis asof jy op die regte plek is op die regte tyd. tyd, met né? tye. Regtig. Maar ek hou daarvan soos in hierdie projekstorie, dit is weird, die mense gaan dink ek is 'n stalker. Ek het letterlik eendag wat ek nie al Janka by my gehad het nie, het ek in Pick n Pay gaan loop en ek het seker vir 'n uur na, nee, dit was langer, seker 2 na 3 ure, wat ek in Pick n Pay geloop het en mense uitgekyk het en gesê het, waar's nood? Vir wie wil ek regtig iets, wie praat, maar dis waar die tannie met die hondekos onder andere ingekom het. Daar was 'n hele paar ander gevalle die dag, maar ek het letterlik, en my hart was stikkend, want ek het nie besef ons mense, ek het geweet ons mense kry swaar, maar ek het nie besef ons kry so swaar. Jy weet, om iemand te sien, hy vat 'n ding, sit hom terug, dink, loop, kom terug, vat hom weer. Nee, dis dis hartseer. Dis hartseer. Ons almal, ek weet ons almal lewe eintlik maar van die hand tot die mond eintlik deesdae, maar daar's mense wat bitter swaar kry en dan is daar mense wat maar pretend, hulle kry baie swaar want hulle kry net al hoe meer. Daar's mense wat net al hoe meer wil hê en hê en hê, wat nie iets doen Ek omtrent dink nie. ongelukkig daar's 'n kultuur van mense of 'n groep mense wat nooit regtig geleer het om met geld te werk. Ja, dit ook, né? En dan Dis 'n groot prioriteit. binne die eerste week is die geld wat hulle gekry het vir die einde van die maand op, want hulle sukkel om te budget en ek dink miskien is dit 'n ding wat hulle op skole moet inbring. Ja, wel, dis Om 'n great kinders- idee. Veral hoërskoolkinders te leer hoe om 'n budget uit te werk. Hoekom budget belangrik Dis 'n oulike is. idee. So ek dink dit is Ek het mos al lank al gesê die basic skole- life skills. Die skool, dit is wat ek nou wil sê. Ek het al lank al gesê die skole moet ophou met hierdie LO en NW en goed waaraan ek nie eers belangstel. Okay, daar's goed wat ek vandag gebruik wat ek nooit gedink het op skool is vir my belangrik nie, maar Soos LO, bring ek gebruik nou nog LO. Ja, natuurlik. Maar daar, ek voel net bring hulle moet iets van stand 8 af. Ek wil 'n kok word, laat jy in 'n rigting van 'n kok gaan swat. Ek wil 'n rekenmeester word, gaan swat in maar ja, dit is ook nou maar Career-based education. daar sy, dit Interest-based is sy. education. So. Maar in elk geval, dis nie waaroor ons gaan gesels nie. Ek wil gou-gou interessante Want ek kan die hele dag praat daaroor as ek moet, hoor. Maar so gepraat, fraud. Die Suid-Afrikaanse polisie of die Northwest Police warn of the rise in fraud scams. En ek gaan net gou-gou, hier noem hulle in hierdie artikel 3 gevalle. Die eerste een is weer die bankgeval, iemand in Hartbeespoortdam, Rustenburg. En in Lichtenburg en Klerksdorp, maar ons noem maar hierdie ene. Hulle is gevang met die bankscam. Dit is waar iemand jou bel van die bank af en dan maak hulle asof, "Hi, ek is Piet van so en so bank en ons het agtergekom daar is 'n fraudulent transaction. Iemand is besig om jou geld te probeer steel." Ja, daai iemand is besig om jou geld Is hy te probeer homself? steel. Is daai ou wat jou gebel het. Mense, as sulke mense julle bel, moenie enige kodes oorhandig aan hulle en so voort. Pinsin Sê vir hulle, jy gaan nou na jou bank bank toe. Ja. As jy agterkom hulle probeer vir jou oortuig dat hulle dit oor die foon kan doen, dan weet jy dis 'n 'n Bank scam. gaan in elk geval nie, 'n bank het nooit die toegang na jou privaat goed om agter te kom jy word gesteel of gescam of wat nie. So hoekom gaan hy jou uit miljoene mense in Suid-Afrika bel om te sê, luister, jy word gescam? Hulle sit nie heeldag en soek scam nee, just be away. Sou so iets gebeur, gaan hulle vir jou in elk geval sê, kom In bank na jou toe, bank toe. Ja. Gaan na jou naaste tak toe. Ja. Dit sal in elk Hulle geval 'n gaan nooit SMS so iets oor die formaat foon wees. probeer uitsorteer nie. E-mail of SMS formaat. En dan die ander ene is die geval waar kom ons noem die groot ene, karre. Waar hulle maak asof hulle 'n kar of 'n groot item, kom ons sê 'n TV of 'n kar se engine of iets het waarna jy op soek is, soos 'n PlayStation of whatever. Dan sê hulle, weet jy wat, ek het vir jou 'n splinternuwe ene, hy's oopgemaak, whatever. Maar ek is bereid om hom te laat gaan vir die helfte van die prys. Dan gaan jy sê, wow, dis 'n bargain. Dis 'n bargain. Dan gaan die ou vir jou sê, weet jy wat, maar ek gaan vir jou stuur, maar net om seker te maak dat ons op dieselfde voete stuur, jy vir my die helfte van die betaling en as jy hom ontvang, betaal jy die res. Of iemand anders is agter hom aan, so jy beter nou betaal. Exactly. Soos 'n kar. Jy weet, baie van die ouens sê, goed, ek het nou hierdie karretjie, hy's eintlik 100 000 rand werd, maar ek's bereid om hom vir jou te gee vir 65 000 rand. Maar om hom te reserveer totdat jy hier kan kom om te kom kyk na die kar, moet jy 10 000 rand neersit. Ja, en dit is nee. Glo my, daai 10 000 rand wat jy neersit, gaan jy nooit. En wat hartseer is, is hy van baie mense so hy is nie gepla oor die 65 000, want hy kry oral 10 000 wat baie meer as 65 maak. So as mense by die tyd nog nie weet nie, as 'n ou nie bereid is om jou kontant ontvang sodra jy 'n produk eers, nou het jy 10 000 betaal en jy hou dalk nie van die ding nie, hoe kry jy nou vir jou geld terug? Sou dit legal gewees of legit gewees het? Maar ek wens mense wil leer, as jy nie vir daai ou, as hy nie kan wag vir jou kontant nie, het jy daai ding nie nodig nie. Bly sonder dit, want jy gaan jou geld verloor. Jy gaan. Die ander groot ene waarmee hulle nog steeds mense vang, ons noem dit nou maar ek noem dit nog altyd die Nigerian Prince scam. Ander noem dit die 419 scam, dis 'n baie ou ene. Ja? Maar dit is waar jy het 'n dead relative wat iewers oorlede vader, is. val daar nog mense Daar's vir dit? mense wat wraggies daarvoor val. Ag nee, regtig. Ja, iemand nou weer geval vir daai ene. So seker met die wat die mense nou deesdae so oor see gaan, jou familie sit oor see gaan. Ja, dan sê hulle jy het nou iemand en jy het nou geld geërf en jy hoef net hierdie klein administrasiefooi van party van die administrasiefooi is wat ek gehoor het, sommer is nie klein nie. Ja, party is groot, maar hulle begin met iets soos R450. Met 'n klein bedrag. Nee man, dit is en dan dink jy, "Jesus, dit is nou niks," dan betaal jy dit. Hulle sal partykeer selfs kleiner gaan. Ja. Maar dit is die eerste trap. Dan gaan hulle terug om jou toe en sê, "Weet jy wat, douane en SARS het gesê jy moet hierdie ekstra bedrag gee en dis 1500." En klim maar Jy is weer. nou klaar ingesakker en jy sê, "Ag, Ja. 1500." En hoe meer hulle begin al hoe groter bedrae tot jy kom op 'n punt wat jy besef jy word gescam. Ja. Don't be greedy. En dan want jy verloor op die einde Jy van het die klaar dag. alles verloor. En ek sê altyd, as jy onseker is oor iets wat inkom in jou inbox of 'n SMS, want kyk, hulle doen deesdae per kyk daar iemand ek gekry van Standard Bank met 'n selfoonnommer. Ja. Bel. Dit lyk eg. Bel. Ja. Vind uit, luister, is dit jy, want ek weet hulle is lief om op Facebook ook te sê, ek is hier in die nood regtig, ek het net nou gou-gou hier 1000 rand nodig, ek beloof jou môre betaal ek sommer met rente vir jou terug, bla bla bla. Bel daai persoon sê, is dit regtig jy wat vir my inbox gestuur het, is jy regtig in die nood? En weet jy wat 'n ander ding is? Vra op Facebook. Ja. As jy 'n ding kry wat Nie lekker lyk nie. Jy dink, wow, it is too good to be true. Vra mense op Facebook. Hulle gaan baie vinnig vir jou antwoord. Ja, dis die waarheid. Nou, Okay. kompetisietyd, julle. Uit 11 munisipaliteite in die Noordwes Okay. skuld hulle tesame 7.5 miljard of party mense noem dit biljoen Ja, okay. rand aan Eskom. Tjo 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 tjo. Nou, die kompetisievraag, Maggie, is wie dink jy skuld die meeste? Ag, is natuurlik ons skitter. Ons is trots op ons dorp. Het kan net ons High wees. five. Kan net ons wees. Matlosane munisipaliteit skuld 2.3 miljard Ai nou. van daai Baie geld. 7.5. So ja, en daar wen ons weer eerste prys en En dis nie asof ons verbruikers nie regtig betaal nie. Weet jy, Ek dink op hierdie stadium is dit 'n kwessie van die rente hardloop so vinnig dat ons betaal teen rente en ons kry net nie. Ek verstaan, okay. Maar nou wil ek ook vinnig bynoem. Ek was gisteraand, check hierso. Ja, jy was mos nou daar Ek was gisteraand by gewees. die Imbizo gewees saam met Fikile en Die die uwe Frikkie. Ja. Jy noem dit mos so. Frikkie en die general workers. Maar ek moet sê ek is baie bly ek het gegaan. Okay. Ek het 'n hele ander mens gesien as wat ek myself voorgestel het. 'n Mens ontwikkel altyd hierdie idee van Ah, jy het hom klaar hier geskets en toe sien jy iemand anders en nou so. En, Okay. ek gaan nie sê ek is impressed nie, maar ek Dis is nie depressed nie. Ek is nie depressed nie. Nee, Okay. Wat 'n woord. Hy het nie gekom met 'n sense of depression nie. Hy kom vir my voor soos 'n man wat wil werk. Weet jy wat? Hy het sy MMC's, die mayoral committee manne wat hier agter hom gesit het. Het hy 'n bietjie gelooi. Hy het vir my voorgekom soos 'n kwaai onderwyser of 'n 'n bietjie op die skoolhoof. vingers getik. Hy het hulle 'n bietjie op die vingers getik en vir hulle gesê, hy het laat elkeen vorentoe kom en vir die mense sê wat hulle nou onlangs gedoen het. Wat se werk, fisiese werk hulle gedoen het. So kom ons hoop hy hou vol met hierdie tipe ding Kus hou dop. en dat hy die mense aanspreek. Maar hy het ook 'n baie interessante ding genoem, dat hy sê Klerksdorp het 'n verskriklike probleem wanneer dit kom by prepaid meters. En hulle gaan dit moet begin aanspreek. Daar's meer as 19,000 prepaid meters in Klerksdorp wat nie updated codes gekry het nie. Rarig. Wat hulle Want Januarie moes almal mos begin het, nê? Nee, kyk, jou updated codes op jou prepaid meters is sodat jy kan bly airtime. Kan laai. Ja, Lig, ja, ag. wat noem dit? Lug kan laai. Ja, Ai, jene, elektrisiteit laat kan ons laai, dit doen. krag kan laai. Krag kan laai. Eenhede. Ja. Nou, wat nie gebeur nie. Ja, nou teen die einde van die jaar gaan jy nie meer kan eenhede laai as jy nie daai codes geupdate het nie. Okay, maar dink jy is Jippo boxes? Dis wat hulle nou vermoed. Okay. Dis wat Nou. ek ook nou hier gedink het. Dink vir jouself, 19,000 1000. en kom ons sê so gemiddeld van R1000 per, Ja, ek minimum. verstaan, ek hoor jou. Dan het ons baie geld wat die Ja, dis hoekom ons dan Eskom skuld. Dit maak sin, nê? Nee. Want Eskom bly gee, maar hulle kan nie verklaar waar daai krag heen gaan nie, want Nou, dit word nie updated nie. Dit Okay. is 'n probleem en ek kan amper waarborg daar is Jippo krag daar buite. Natuurlik. So mense, ja. My rekening voel ek deesdae. Hulle wil kyk daarna. Maar ek sal maar nie in die tronk gaan sit. En soos hy sê dat hulle grootste probleem is dat die fondse wat inkom is nie groot genoeg om te versprei nie en dit gaan nie hy het ook gesê dit gaan nie net oor salarisse nie. Dit gaan oor waarheen versprei hulle die geld wat gebruik moet word vir paaie regmaak, ligte regmaak ensovoorts. En hy het nou vorendag gekom met 'n idee waar hulle spesifieke wyke wil target elke maand of elke week. Ek weet nie hoe hy die plan, en dis nogal 'n interessante idee. Ek hou nogal daarvan. Dat in plaas van bietjie hier doen, bietjie daar doen, bietjie daar doen, waar jy nie vat 'n wyk. Probeer alles regmaak wat reggemaak kan word met dit wat hulle het. Good idea. Voor hulle oorskuif na die Dis volgende. so spring cleaning. Vat 'n vertrek vir vertrek. Exactly. My probleem is nou net, ek hoop hulle doen dit een per week en nie een per maand nie. Ja, Want, en dan by die tyd dat hulle by die tweede een uitkom, is die eerste een al klaar weer verniel. Ons is in wyk 39, Maggie. Ek weet nie wat die wyk is. Eina. So gaan het Eina. 39 maande vat om by ons. Is jy met my? Eina. So, Sterkte ja. hoor. Kom ons hoop pas per week. Kom ons Dink julle doen dit- soveel kom ons hoop werkers hulle om doen per dit week het vinnig te kan doen? Ek het nou net 'n ander idee wat ek nou hier sit en dink. Want hy sê 'n ander groot probleem in die munisipaliteit en hy het dit self gesê is dat hulle het 'n skill shortage. 'n Ander ding wat my geïmpress het en dis 'n ding wat ek eintlik al lank al sê. Hy sê hy voel dat hulle moet ophou om die goed uit te outsource. Okay. Na tenders Which toe. is true. Hy sê wat hy wil doen is dat al die tenders wat nou tot die kontrakte wat nou beëindig, wil hy stop. Dit gaan nie weer geoutsource word nie. Geen kontrakteurs nie. Dit moet binne in die munisipaliteit Dis 'n gedoen baie word. goeie ding. Of deur mense binne Klerksdorp. Ek dink dis 'n baie Hy sê goeie dis begin. Onregverdig dat ons geld betaal en al daai geld gaan aan kontrakteurs Buite. uit die dorp uit. Ek stem 100% met hom saam. Bring daai dienste Ek stem in. saam. Maar hier wil ek nou Maak dit moeite bylas. werd vir ons Ja, mense in ons dorp. ek wil bylas. Ons het 'n klomp gemeenskapprojekkies. Ja. Miskien moet hulle daai gemeenskapprojekkies begin hande vat. En kyk of hulle hulle kan befonds of hulpbronne voorsien. Ja, exactly. Want baie van die, kom ons sê, soos daar's mense wat bereid is om gras te sny. Maar in die munisipaliteit Kos petrol, het dit kos- grassnyers, maar hulle het nie Die hande petrol nie. of die hande nie. Weet, en as mense op daai manier kan Ek stem saamwerk. saam met jou, dit kan werk. So ja, hy kom vir my voor soos 'n man wat wil werk en ek was ook by die Stilfontein Hy soek dalk ook protesdingetjie oplossings en hy loop ook teen toe deure omdat hy nie die samewerking kry van die mense wat Julle het vir my mooi luister. Ja, Hy is vir my 'n baie anderste mens as die vorige meiers. Dis waar ek Okay, neerkom. cool. Dis 'n nice. Dit is dis vir my nice om 'n te hoor. pluspunt. So ek gaan vir hom 100 dae kans gee en dan praat ons weer. Terwyl ons daar's gemaak 'n railway straat daar by Noordwes Sandton Steen asseblief reg. Hier, liewe aarde. Dis verskriklik daar. Weet ek gee vir jou 'n voorbeeld. Hy het byvoorbeeld gepraat van Loutslaan wat moet reggemaak word en hy sê En dis net dis so erg. absoluut onaanvaarbaar dat dit reggemaak word en oor 2 of 3 weke Dan se weer, ja. weer uit Ons mekaar. moet trots wees op ons dorp, man. Ons het op 'n tyd het ons dorp van die jaar gewen by Kwela. Dis wat hy Where gesê. is it? Dis wat hy ook gesê het. En weet, soos hy gepraat het van Stilfontein, want ek weet dis veronderstel meer Rose dorp Stad te wees, ja, in nie die stad nie, Noordwes. maar ja, hulle sê Rosedorp stad. Rosedorp Wat ook al. Stadsbloemfontein. Ja. So ja, dis waar ons is. Maar jy was daar in Stilfontein ook, jy het gaan march, né? Ek het gaan march, ek het nat gereën daar. Ek het gesien. So die mense moet net gaan kyk het op Rian se blad as julle die volle video wil luister. Ja, ek het daai video net op my selfoon geskiet, so jy moet verskoon, want ek wou nou nie my groot kameras In daai uitvat in die reën nie. reën nie. Ah, Dit was maar agter. So dit is hier en daar nie die beste op aarde nie, Maar jy kan alles hoor wat nodig is. Dit is net as 'n bietjie as hulle praat moet jy so 'n bietjie in luister. Maar jy belangs daar Zoom geluister. met jou oor. Ja. Hierdie Alright. naweek, Sevens is huge. Sevens. Hy het afgeskop. Hulle begin vanaand. Ek hoop die weer speel saam met hulle. Ek wil regtig nie die weer moet teen hulle wees nie. Maar Jene mense, reën is ook daar's fantasties baie om te kom, maar baie mense. Daar's baie mense. Ek wil net van die kunstenaars, okay, julle weet Rian Benadé is daar en Irene Louise van Wyk. Dis hy en Biggie en Rooksein en Vroegbytjie. Wat sê Elof? Vroegbytjie, vroegbytjie. Ek wil graag vroegbytjie gaan kyk het, maar ek dink ek gaan te laat wees vir vroegbytjie. Ja, Early B. Sorry, Early B. Vroegbytjie. Dink het hy daai stage naam gebruik. En die man met die tas. Adam Tas. Adam Tas is Adam daar. Tas is hier. Ons En, bietjie ek sal ek 'n bietjie hulle toe sê. Seun met die vlekkies. Elof. Elof. Ah, ek love ou Elof. Ek sê as manne wat sê hulle het hom nog te veel geluister op radio. Ja, dit's toe maar. Weet jy wat hulle druk daai een song? Dis soos Lyfie op 'n tyd. Ek was mal oor Lyfie, maar hulle druk Jy weet natuurlik hy het 'n goed award so gewen. met Ekskuus, dit. ek moet jou onderbreek. Ja, ek het dit gesien. Ek het gisterand Most gesien. streamed video. Yes, ek het Meeste gesien. strome. En as gevolg van vlerke het dit baie van ons ander kunstenaars se Bietjie gelei. Die gaan kyk 'n bietjie na die ITSA Awards. Ja, dit was joh, maar hulle glamorous gelyk. Hulle het so elegant gelyk. Jennifer, ek kan nooit daarvan uitspreek nie, maar jos het mooi gelyk. Wie het vir my die mooiste rok gehad, maar ek dink is omdat daai kleur ook mense oog vang. Seker die Demi Lee. Jonita. Sy het Daai groen stunning rok. gelyk. Jo, Demi Lee het so blinkerige rooi Ja, pakkie ding. dit Sy het kwam gelyk beautiful soos 'n gelyk suit. hoor. Ja, met die hoed en al, sy dit beautiful gelyk soos 'n gelyk, klomp maar sequins tipe. tot die mans het ek het lank terug gesien dat manne so optree soos dit. Dit was vir my so mooi. Nee, dit was great. Dis reg. Smokey, weet ek was in die Kaap en hulle travel nou hier af in Suid-Afrika rond. Ignas was ook Kaapstad toe hy het met hulle interviews. Ek hou maar vir Ignas 'n bietjie op Facebook dop. En dan dis date night vanaand vir die Is dit mense. vanaand? Ja, vir date night met dis nou 'n cooking klasse. Julle moet maar gaan kyk op ons wat gebeur waar. Dis 'n interessante dingetjie. Ek sou nogal een of ander tyd graag dit wil gaan beleef. Miskien moet ons hulle kontak. Ja, Ek dis ook sien idee. hoe- Ons gaan hulle kontak. Ons Dit gaan nou oor ek wil graag vir mense wys hoe dit is sodat hulle Belangstel meer kan vorentoe. Dis hy, ja, die belangstel. Om te sien dit is die moeite werd om te gaan. Ek hoor wat jy sê. Okay. En dan Ek wil net sê ek en jy gaan nie gaan nie, maar dit gaan baie awkward lyk, hoor. Jo, Motocross. Round 6 is môre. O, die motorbikes daar, ja, kyk. En in hierdie weer is dit miskien tot hulle voordeel. Dit gaan lekker wees in die mud en al daai goed. En dan natuurlik Praat van mud, ekskuus, modder in Afrikaans. Modder, mud, mud. Hey, daai modder. Voordat ons intoe gaan. Wag. Dan is daar die Vlakvark Run. 18th edition is nou ook môre. Is dit nou by die Farm Myntjies een of is dit nie 'n ander enetjie? Ja, hier is die een by Farm Myntjies Okay, en dit begin 7:00 môreoggend, maar julle moet die details. Ja, nee, dis 'n vreeslike ding. So julle moet nou maar gaan kyk op ons wat gebeur waar en dan die res van die goed is nou volgende naweek. Maar kom ons praat oor wat gebeur het. The Mudslingers. Nee, dit was 'n huge sukses. Ek kon nou wees, my suster was daar, maar haar dogter het deelgeneem. Maar die foto's en die goed wat ek Facebook was, crazy vol, hoor. En dit het eintlik toe nou so Ek het lekker net gelyk. Ek is toe nou eintlik al toetoes. spyt. Ja, almal lyk so pragtig hier vir die tyd en dan hier hang het dit. Maar dit was beautiful. Tanya Els se suster het ook, hulle was 'n groot groepie. Hulle het nogal my aandag getrek. Nee, dit was baie great. Well done vir julle, regtig. Ons het meer sulke goed nodig. Ja, ons het sulke pret goed nodig. Hot Rods was natuurlik lekker. Daar was nie baie baie mense nie, maar ek dink die show van Rikus het dalk 'n bietjie van 'n impak op dit gehad. Ja. En die weer het maar bietjie snaaks gelyk. So mense het dit miskien Kyk, daar was 'n windstorm, goeie genade. Ek het gedink ek en jy gaan op 'n tyd wegwaai. Maar ek dink Regtig. Ja, ek dink dis die paar druppeltjies wat daar geval het was 'n bietjie van 'n blessing geweest vir dit het karrig vuil gemaak. Top so, ja. Want kyk, Marius het 'n paar tree geloop. Ja, ons is Kyk, baie trots op hom. Marius, ons is baie trots op jou. Ek staan daar met 'n dik knop aan die keel. Stel hom Ek het nog slik 'n en dan moet videootjie ek wat praat vir julle op daai gaan stadium wys. wat hy loop en ek soos so ja. Maat. Ek staan daar een kant en ek kyk en sê, "Jene, ek het nie gedink ek gaan so vinnig hierdie jaar sien." Ek het ook nie dit verwag. Dis regtig, dis Jy surprise ons, jy surprise inspirasie. Inspirasie. Is lekker om sulke dinge te sien. Maar weer eens, hy het die Ons het ondersteuningsnetwerk agter hom, as ek dit so kan stel. Die baie mense julle baie lief is vir mense. jou. Ja, Ja. julle. Jy wat daar bygedra het, 'n groot verskil gemaak. Baie baie Dis nogal dankie. waar. Maar Praat dit hou van nie Marius, op moet nie. hulle onthou, Die 10de. 10de Oktober, golfdag. Ek wil julle baie mooi vra as julle nie self kan deelneem nie en jy dalk 'n besigheid en of nie 'n besigheid nie, sponsor dalk van die bytjies. As jy weet van iemand wat graag golf sal wil doen maar dit nie kan bekostig nie, asseblief dra hulle. En dan weet ek Sorita het ook 'n kompetisie wat jy 'n hele kruiwa vol verskillende alkoholiese verversings kan kry. Kruiwa. 'n Kruiwa ter waarde van R2.500. 'n Hele naweek se vermaak in 'n kruiwa. R2.500 vir 'n naweek is my bietjie way te veel. Dis 'n wille naweek. Tja. Ek sal met al my pelle nooi. Maar jy koop 'n lootjie vir R100. Ons sal al kontaknommer hierso sit, nê? Nee. Ja. Ja, ons sal dit vir jou doen. En ons sit jou kontaknommer hier, koop 'n kaartjie teen R100, jy staan 'n Yes, kans vir dis 'n R2.500. bargain. Kersfees is om die draai, ouens. Kersfees is hier. So doen dit. So ons gaan daar uitsaai. Ons gaan daar wees vir die dag. Ons so is daar gaan vir die bietjie dag. Ons gaan bietjie meer later van tyd kom vertel. Ek en jy wil net eers die Flamwood Walk agter ons kry en dan vat ons die Flamwood Walk volgende een Summer aan. Festival volgende naweek gaan baie nice. Ek en jy is deesdae verskriklik baie tussen feeste en dinge en events en is erg, nee. Julle mense, ek skuld julle video's en foto's en goeders, maar gee kans. Ons is regtig besig. Baie Ek moet besig. eerlik sê ons Volgende naweek ook al met die hoe Summer erg. Festival is ons albei op stage. Ja. En daar is rugby op die groot skerm. Ja, julle moet kom kyk, Big Screen asseblief. Ek en Rian het 'n request gemaak. Ek hoop ons gaan 'n video kan maak voor dan. Ons weet nie, ons tyd hardloop uit met alles, maar trek asseblief jou Springbok rugby trui aan. Ons wil 'n hele video See tipe van ding maak groen. van groen, net 'n golf van 'n groen. Weiveld van groen. Daar gaan die wedstryd wees van die burgers en daar's nog iets paar ander goedjies. Ja, ek gaan dit nie verklap nie. Jy moet daar wees om te kom kyk. Wat kan jy kry? Wat kan jy wen? Wat? En dan hou die video dop van Virgil Poms. Daar's ook 'n kompetisietjie Daar's 'n ding. dingetjie wat ook kom. It's coming. So daar hierdie week gaan ons vir julle spam. Hierdie week gaan 'n lekker enetjie wees. Hou ons page dop, hou Flamwood Walk se page dop. En Virgil Coms se, né? En Virgil Coms. Ja. So dan dit is hierdie naweek is nie so verskriklik besig soos ek praat van ons events is nie so verskriklik besig soos die ander nie. Maar terwyl ons nou by events en kunste en artists en wat ook al is, daai beeld wat hulle by B Gallery gesteel het, jy Hey, gesien, hoe voel jy Wat het jy daaroor? gedoen? Nee, wat jy? Kan jy imagine as die persoon wat dit gedoen het hier sit Nou, en ja. kyk? Ek kan Dan het hy nou hier gesit en hy het homself nou boeglam Ek gesit. Beloof ek gaan nou maar Wat wil hulle maak met die ding? Wat wil hulle doen? Dis wat ek ook nie verstaan nie. En dan stop hy met so 'n klein karretjie waar hom nou gesleep het, waar hom nou opgesny daar en gelaai Ek het het. 'n funny feeling. Hulle het hom probeer sleep. Toe kom hulle agter die ding is baie Dis swaar. Swaarder as wat hy lyk. Dink jy hulle het gedink hulle kan skrootmateriaal kry? Wat is daai ding regtig werd? Is 'n Dit weet hulle nie en ook nie ons nie. So hulle het dalk die kans gevat. Ek dink hulle het 'n kans gevat. Ek dink hulle het agtergekom die ding is Toe nou baie net groter en geroes. Baie moeiliker om te trek. Hy is toe net eintlik geroes, hy is toe nou niks werd nie. Maar hy los hom wat hy nou so 'n bietjie rus, want ek weet hulle sal hom weer Dalk het hulle hom jammer gekry. Hy staan al vir te lank regop alleen, wind en weer. So hulle gaan hom 'n bietjie service, Maar ja. hospitalisasie en Maar hy staan weer regop, ek en jy daar verbygery toe sy het klaar weer. Die galerie het hom klaar weer op. O ja, hulle het hom daar op. Ja, ek en jy O, daar jene. eergister verbygery. Ja. Dis hy het klaar weer regop. Ek het nogal gekyk daarna. Jy het hom opgelet, ek het Ek nie het opgelet, ja. Onthou, ek kyk op die pad. Ja, jy moet kyk waar ons ry en ek kyk rond. So, maar ja, dis skade ouens. Whatever jy doen, as jy dit nie vir 'n rede doen nie, as dit net vandalisme is, dan is dit pateties van jou om die waarheid te sê. Onthou, Maar, ander mense is so goed. Is ander mense so goed. Ja, hou dit so. Ja. Flip it. Nie skade nie, nie steel nie. Damn it, ons werk hard genoeg vir ons dinge in die lewe. Waar is die dae wat as jy gou-gou kafee toe gery het met jou fiets, dan los jy jou fiets net gou-gou buite En jy hardloop. Nou moet jy goedjies en dan kom jy terug en is jou fiets Nou kan jy eens met die fiets ry nie, want hulle steel hom onder die boude. Exactly. Dis nie Nederland hier nie, broer. So, dit is wat ek het. Ek dit? Dink nie ek het Nee, ek is dis dit. deesdae net aan die social kante, so ek kom Maggie, daarom met swaar harte. Ons lyntjies. Wat se Julle? lyntjies? Ons maak klaar. O, okay. Maggie, ons is klaar. Baas het gepraat. Ja, sy. Julle, onthou, hierdie naweek as julle kuier, dink voor jy drink. Ja. Ek gaan seker 'n drankie vat die naweek. Ek weet my kinders is alweer besig met een of ander ietsie agter my rug. Ek het hulle gevang gisteraan. Ek het eintlik 'n foto geneem waar hulle daar sit in konkel in die kamer. Nadat gesê ek soek nie 'n groot partytjie so hulle gaan bars. Maar in elk geval, ek verjaar môre en omdat ek verjaar moet julle almal 'n lekker dag hê. Hê 'n blessful naweek en ons sien julle next week. Sien julle volgende week. Geniet dit. Well done, nice Dit was ene. 'n vinnige, maklike een. Kyk haar, ons maak hom net. Jy sien, dit was nou nice.